Tyd vir van aangesig tot aangesig. Ek is Brunilde de Tooy, die programaanbieder. So dikwels bevind ek en jy ons dalk op 'n plek waar ons alleen voel. En waar ons voel, maar niemand verstaan ons nie, of niemand weet wat jy ervaar nie. Of jy sommer net vrek alleen tussen mense en jy voel verlate. Dit voel of niemand die seer in jou ken nie, of niemand besef hoe eensaam jy voel nie. Jy woon dalk in 'n aftreeoord alleen, en tog tussen ander mense, maar jy's alleen. Ek wil jou bemoedig om vir jou sê, jy's nooit alleen, as jy God se kind is nie. Kom ons lees in Psalm 139, vir die musiekleier 'n psalm van Dawid. Here, U deurgrond my en ken my. U ken my sit en my opstaan. U verstaan van ver my gedagtes. U deurvors my gaan en my lê, en U is met al my weë goed bekend. Want daar is nog geen woord op my tong nie, of U, Here, U ken dit geheel en al. U sluit my in van agter en van voor, en U lê U hand op my. Om dit te begryp is te wonderbaar vir my, te hoog, ek kan daar nie by nie. Waar sou ek heen gaan van U gees, en waarheen vlug van U aangesig? Klim ek op die hemel, is U daar. En maak ek die doderyk my bed, kyk, U is daar. Neem ek die vleuels van die dageraad, gaan ek by die uiteinde van die see woon, ook daar sou U hand my lei, en U regterhand my vashou. En as ek sê, mag tog net die duisternis my oorval, en die lig nag wees tot my beskutting, dan is selfs die duisternis vir U nie donker nie, en die nag gee lig, soos die dag. Die duisternis is soos die lig, want U het my niere gevorm, my in my moeder skoot verweef. Ek loof U, omdat ek so vreeslik wonderbaar is. Wonderbaar is U werke, en my siel weet dit al te goed. My gebeente was vir U nie verborge nie, toe ek in die geheim gemaak is nie. Kunstig geweef in die dieptes van die aarde. U oë het my ongevormde klomp gesien, en in U boek is hulle almal opgeskrywe. Daar dat alles bepaal was, toe nog geen van hulle daar was nie. Hoe kosbaar is U dan vir my, U gedagtes, o God. Hoe geweldig is hulle volle som nie. En so gaan die psalmskrywer dan aan tot by vers 23, waar hy sê, deurgrond my, o God, en ken my hart, toets my en ken my gedagtenis, en kyk of daar by my 'n weg is van smart, en lei my op die ewige weg. En ek wil vashak by lei my. Ek en jy kan slegs gelei word wanneer ons 'n verhouding het met die Heilige Gees. Dit is baie belangrik om te besin en dit in my en jou hart vas te maak, dat die Heilige Gees is 'n persoon, selfs al kan ons hom nie sien nie. Ek en jy met hom daai erkenning gee, wanneer ons in die oggend opstaan, die erkenning gee van sê, Heilige Gees, U is so welkom om vandag saam met my dag te stap. Later van tyd word dit 'n baie meer vloeiende verhouding, waar jy die heeltyd bewus is van die rigtingaangewing wat hy gee.
Maar aan die begin is dit 'n doelbewuste besluit die hele tyd wat jy moet kies tussen afskakel of luister. En om hom te erken as 'n persoon en die respek teenoor hom te hê as 'n persoon. Dink jouself in hoe loop jy in 'n vertrek in en niemand groet jou nie. Hulle kyk nie in jou rigting nie, hulle praat nie met jou nie. So later sit jy in die hoek en jy voel onwelkom. En ek kan my indink dat dit ook is hoe die Heilige Gees van my en jou wag om daai erkenning vir hom te gee dat hy welkom is, want hy gaan nooit ongeskik wees en net oorneem as jy nie bereid is om hom 'n kans te gee nie. In verhouding is die enigste manier hoe ek en jy hom kan hoor. En dis om letterlik te wag om te hoor wat is die rigtingwyser. Jy weet, hier sê hy baie duidelik, hy lei ons en ek en jy moet wag op dit. En dan om stil te wees, as ons die heeltyd net praat in gebed, hy gaan nie ongeskik wees nie. Dis teen sy karakter om jou, jy weet, te oorval en ek wil amper die woord oordonder hier te gebruik en te onderdruk. Dit is glad nie die Heilige Gees se karakter nie. Ons het 'n ruk terug gepraat oor pigeon religion of dove religion. Pigeons, en ek wil graag die Engelse woord gebruik omdat ons in Afrikaans net een woord gebruik en dis duif. Maar pigeons is op die pleine en jy kan deur hulle loop en hulle bly net daar, kom sit som op jou kop en gryp jou brood uit jou hand uit. Maar 'n dove, 'n duif, is baie meer versigtig en hy wil in die vrede leef. So hy word maklik verjaag en kom nie weer terug nie. En die Heilige Gees het soos 'n duif op Jesus neergedaal. Onthou julle. So dis daai sagtheid, daar met vrede en harmonie en 'n oop gees wees vir hom om daar te bly. So ek en jy moet 'n kultuur aankweek om vrede in ons hart te hê en rustigheid in hom te hoor. En dan om hom te volg en om toe te laat om oor te neem. So in ons gebed moet daar 'n tyd wees wat ek en jy bietjie stiller word om te wag dat hy wel kan praat. So nie rond te hardloop en ons fone te gryp of die rekenaar of wat ook al nie, maar net stil in sy teenwoordigheid te wag wat ons nie praat nie, sodat hy kan praat. Die manier hoe hy praat is nie altyd audible nie. Dis nie altyd duidelik harde woorde wat jy hoor nie. Partykeer is dit 'n skrif wat jy lees, partykeer is dit 'n gedagte wat in jou gedagtes opkom. Partykeer is dit 'n reuk wat jy kry. Partykeer is dit 'n woord wat jy in jou gedagtes kry. En jy weet net dat jy weet hierdie kom van die Heilige Gees af. Een van die belangrikste goed wat ons by Jesus leer, hy sê, alles wat hy sy Vader sien doen, dit doen hy. So ons leer by hom hoe om te eer, en dan die Engelse woord te honor. En ek en jy moet fyn leer hoe om die Heilige Gees te eer of te honor. 99% van die tyd weet ons nie wat volgende gaan gebeur in ons lewe of hoe dit gaan uitspeel nie. Maar die Heilige Gees doen, en my en jou beskutting lê daarin om ons hele lewe aan hom oor te gee, te surrender, nê? Hoe meer ons oorgee, hoe meer sal ons die inspraak van hom hoor, en hoe meer sal ons die inspraak van hom ervaar, en hoe meer deurbrake sal kom. Jy weet, ons dink altyd 'n deurbraak is finansiëel, maar in God se terme is 'n deurbraak nie noodwendig finansiëel nie. 'n Deurbraak is ook om uit jou eie emosie deur te breek, van wanhoop na hoop, van ongeloof na geloof, van moedeloos na opgewonde en afwagtend. En daai deurbrake is baie keer baie sterker
as wat finansiële deurbrake jou ooit kan geluk bring. Wanneer jy nog mammon aanhang, dan soek jy jou deurbraak net finansiëel en in rykdom en in roem. Maar wanneer jy waaragtig weet hoe afhanklik jy van God die Vader, Jesus die Seun en die Heilige Gees is, dan begin jy hunker na teenwoordigheid en intimiteit met die Heilige Gees en Jesus die Seun en God die Vader. Jou hart se deurbraak roep dan meer na dit as wat jy roep na finansiële deurbraak. Ja, mens het soms die finansiële nood waar daar 'n huis huur of 'n water en ligte of 'n mediese rekening of wat ook al betaal moet word. Maar ek en jy moet meer hunker na teenwoordigheid en intimiteit met God, want daarin lê 'n groter versorging. Daarin lê dat jy geen gebrek ly nie. En dis waarna ek en jy moet streef. Wanneer ons tyd met die Heilige Gees spandeer en hom innooi om ons leidsman te wees, elke dag, verander hy omstandighede omdat ek en jy begin anders te dink, ons begin meer soos Jesus te dink, ons begin anders optree, want ons het inspraak van die Heilige Gees, wat kom verander in ons gees. En dis soos 'n gereedskapstukke, wat hy in jou hand kom sit, vir die volgende ding wat jy moet doen. En dis net makliker. Maar, dit is ook met die salwing van die teenwoordigheid. En daai kan ons nie sonder beweeg in vandag se tye nie. Ons kan sien in die wêreld om ons, as ons die laaste boek Openbaring van die Bybel lees, ons handboek tot die lewe. As jy hom lees, dan besef jy met die goed wat om ons gebeur, dat ons is in die eindtye. En hoe minder foute jy nou maak, hoe makliker is dit vir jou vorentoe. Maar weet een ding, dat slegs met die Heilige Gees kan jy hierdie besluite neem. En wanneer ons volmaak met die salwing van die Here, kom die skrif by my op wat sê, elke plek waar jy jou voet neersit, dit gee die Here vir jou. Nie tot jou eer nie, maar tot sy eer. En dit is belangrik om te besef, dat jy kan inneem koninkryke vir hom, sodat sy koninkryk daar gestig en gebou kan word, en sodat sy heerlikheid kan kom, en sodat die aarde voller van sy volheid kan word, want dit gaan nie oor my en jou nie, dit gaan nie oor my en jou finansiële deurbraak nie, dit gaan nie oor my en jou roem nie, maar dit gaan oor sy naam, wat sterker is as 'n tweesnydende swaard. Sy lewe, sy oorvloed, sy krag, sy heerlikheid, sy heerskappy, dis waaroor dit gaan. My en jou lewe hier is 'n uitdrukking van worship tot die Here. Wanneer ek 'n dokter is ek nie 'n dokter eerste nie. Ek is eerste kind van God, wat kies om my uit te druk as 'n dokter. Ek is eerste kind van God, wat kies om my uit te leef as 'n onderwyser. Ek is eerste kind van God, wat kies om my uit te leef as 'n klerk, wat ook al my posbenaming sou wees. Maar dit gaan oor my mens wees, hoe ek leef, tot eer en verheerliking van God se naam. En daarvoor het ek die Heilige Gees nodig, dat ek nie mislei word nie, dat ek nie afdwaal nie, dat ek nie in goed betrokke raak waar ek nie moet wees nie. Soms loop jy by 'n deur in, en jy weet net dat jy weet, jy hoort nie nou daar nie. En jy draai om jy loop uit. Maar soms loop jy in, en jy kan voel, alles in daai atmosfeer druk, om jou uit te druk. Maar jy weet, die Heilige Gees sê, druk deur, bring die heerlikheid van God. Hy kan slegs in hierdie slegte plek in, as jy gehoorsaam is. Bly dan gehoorsaam, en sorg dat jy deurdruk. Moenie twyfel nie. Begin die goed aanspreek in die gees
soos wat hy jou krag gegee het om dit aan te spreek. En spreek lewe daaroor, sodat daar lewe in daai area kan kom. Ek is die laaste tyd heel party dae in intensief in die hospitaal. En sommige dae wat ek daar inloop, kan jy die gees van die dood in die saal voel. Elke mens wil weghardloop as hy dit voel. Maar soms het die Here jou nodig as 'n fles, as 'n wessel, om in te gaan en te sê, Gees van die dood, in die naam van Jesus, sê ek vir jou, jy kan slegs vat wat hy jou krag voorgee en wat hy jou aanstel om te doen. Die res mag jy jou hand nie oplê nie. En dis 'n belangrike geveg om te verstaan, dat slegs met die krag van die Heilige Gees kan jy bid vir genesing. Slegs wanneer hy wys, hierdie een wil die Here genees, kan jy bid vir genesing. Ek en jy wat eintlik gesond is en net hou krampie in ons kniegit of pyn in ons heup het, dis 'n ander storie. Ek praat van mense wat op die rand van die dood lê. Slegs wanneer die Heilige Gees vir jou wys dat God daai persoon nog tyd wil gee, kan jy bid vir genesing. Soms wys hy, dis tyd, daai enetjie se tyd loop uit, berei sy familie voor. Dis nou 'n baie dieper dimensie van intersessie. Maar in ons alledaagse lewe is daar baie keer 'n transaksie wat jy weet, hierdie transaksie moet jy nou doen. Maar alles in jou dui vir jou aan, hierdie is nie die transaksie wat jy moet doen nie. Want die Heilige Gees het dit in jou gees kom sit om op te staan en weg te loop. Al lyk dit of jy biljarde gaan maak in daai transaksie. Die oomblik wat jy gehoorsaam is, die Here sal jou nooit laat aanbeweeg as daar nie iets beter op 'n plek is nie. En hoe meer jy vashou aan die vleispotte van Egipte, hoe minder kan jy die Kanaan wat hy vir jou bewerk ingaan. En hoe meer hang jy aan die verkeerde kant van die Jordaanrivier. So kom op die punt waar jy begin vertrou en verhouding met die Heilige Gees bou. Aan die begin gaan jy dalk lank sukkel om in te kom en sy stem te hoor, want jy is nie gewoond om te luister nie. Dis nie omdat hy nie met jou wil bemoeienis maak nie, maar dis omdat ek en jy aan die begin nog baie onkundig is om te hoor. Daarom sukkel ons 'n bietjie meer. Maar hoe meer ons oefen om sy stem te hoor, om sy gees te hoor, hoe meer ons oefen en oefen en oefen, elke dag, hoe meer gaan ons hoor. Kan jy dink jy moet in 'n verhouding met 'n man staan of met 'n vrou staan, met wie jy geen kommunikasie het nie? Daar's nie 'n manier wat jy kan groei na liefde toe nie. Jy het nodig om kommunikasie te hê, jy het nodig om in mekaar se oë te kan kyk, om daai koneksie met mekaar te kan hê, om in liefde te kan begin verstaan. En dan later verstaan jy daai ander helfte van jou so goed, dat jy kyk net vir mekaar en jy voltooi mekaar se sinne. En dit werk baie dieselfde wanneer ons 'n verhouding met die Heilige Gees begin groei. So moenie moedeloos raak nie, daar gaan dae kom wat jy gaan verkeerd verstaan, wat jy nie gaan verstaan wat hy probeer vir jou verduidelik nie. En om ekskuus te sê is nie 'n vloekwoord nie. Om terug te kom en te sê, ek is jammer Heilige Gees, ek het verkeerd verstaan. Ek het dit heeltemal misgeïnterpreteer. Help my en vergewe my dat ek vorentoe kan gaan en nie beter kan verstaan en beter kan hoor. Dit is van kardinale belang om elke dag tyd te maak om met die Heilige Gees tyd te spandeer. Anderster gaan jy nie hierdie verhouding kan groei nie. En hierdie verhouding met die Heilige Gees vat jou van krag tot krag. Jy sal baie minder foute maak en baie meer deurbrake in allerlei areas hê waar jy dit nie verwag nie.
En dan daai soete teenwoordigheid van sy liefde. Dit is so kosbaar om net tyd te kan spandeer. En dan vat hy jou in die verhouding met God die Vader en met Jesus die Seun. En hy bring hulle so tasbaar naby. En dis wat ek en jy nodig het. 'n Deurbraak in ons gees is om ons uit te breek in die situasie waar ek nou is, na die volgende situasie toe. Die emosionele toestand waarin ek is, die moegheid, die afgematheid, om deur te breek na die energie van God en die Heilige Gees. En daarmee te loof en te prys. Jy weet, baie keer kan jy tot die dood toe moeg wees. En so 'n paar minute in die teenwoordigheid van die Heilige Gees, dan is jou energie herstel. En dan kan jy weer voortgaan en jy kan weer aangaan en jy kan weer aanhou en jy kan weer verander daar wees wat nog sukkel om te groei, wat nog besig is om verhouding te bewerkstellig met die Heilige Gees. So kom ons bid saam. Ons groot en almagtige Hemelse Vader, ons kom deur die naam van Jesus die Seun, deur die bloed wat hy gestort het aan die kruis vanmôre na U toe. Heilige Gees, met U insig, kom ons en ons vra, kom verander my, kom bring my in verhouding met God die Vader, Jesus die Seun en U Heilige Gees, sodat ek in volheid, in eenheid met U sal wees. Dat ek sal groei van krag tot krag, dat elke gedagte in my gedagtewêreld in lyn sal wees met U woord en tot stigting van U koninkryk. Dankie dat elke tree wat ek gee, deurbrake sal bring, omdat ek U hoor, omdat ek U luister. En dankie dat my gees vervuld sal wees met U krag en met U heerlikheid en U drie-eenheid. Dankie dat ek vanmôre voor U vry kan wees. Ek kan nie genoeg dankie sê vir hierdie reis waarop ek my begeef nie. Kom salf my en seën my vir hierdie dag. Amen. Ek groet U in die wonderlike naam van Jesus en ek wil U seën met sy goedheid en guns. Amen.